Baie welkom terug. Ons is by Romeine 2 en ons lees vandag vers 17 tot 24. Hier gaan dit daaroor dat daar geen plek vir geestelike hoogmoed en dubbelstandaarde in ons lewe moet wees nie. Jy noem jouself tog 'n Jood. Jy maak staat op die wet en jy beroem jou op God. Jy ken sy wil en onderskei dit wat wesenlik belangrik is, omdat jy uit die wet onderrig word jy is daarvan oortuig dat jy 'n gids vir die blindes is 'n lig vir die gene in die duisternis 'n leermeester vir die onkundiges 'n onderwyser vir die oningeligdetes omdat jy in die wet die beliggaaming van kennis en waarheid het jy dan wat iemand anders onderrig onderrig jy nie jouself nie jy wat verkondig dat 'n mens nie mag steel nie steel jy self jy wat sê 'n mens mag nie egbreekpleeg nie lig jy eg breek? Jy wat die afgode verafskiet, pleeg jy tempelroof. Jy wat jou beroem op die wet, jy doen God oneer aan deur die wet te oortree, want die naam van God word deur julle toedoen onder die heidene belaster, soos daar geskryf staan. Hier word dit nou baie duidelik dat die denkbeeldige persoon met wie Paulus sy argument voer Joods is. 'n Godsdienstige Jood word hier baie skerp aangespreek. Hy spreek spesifiek die verwronge idees van die godsdienstige Jode aan. En hy fokus nou hier op die hoogmoed van die Jode wat ontstaan het rondom die wet. Die feit dat hulle die wet het, het gemaak dat die Jode oogmoedig geword het en dan later hier van vers 25 soos ons sal sien, spreek hy ook die hele saak van die besnydenis aan. Die Jode het gereken omdat hulle besny is, is hulle gered. So hulle het hulle beroem op hierdie uiterlike dinge. En jy onthou, Paulus het nou duidelik gemaak, God oordeel nie volgens die uiterlike nie. Nou goed, so hier in vers 17. Nou het hy steeds hierdie denkbeeldige argument met die godsdienstige Jood en hy praat met hulle oor hulle roem, hulle hoogmoed rondom die wet. Hy sê, "Julle maak staat op die wet." En wat hy bedoel met staat maak is hulle reken dit is Dit is die wet self. Die feit dat hulle die wet ken, die wet gehoor het, dis wat hulle red. So hulle maak nie staat op die Messias, op Jesus Christus om hulle te red nie. Hulle maak staat op hulle op hulle bevoordeelde posisie as volk van God, op hulle bevoordeelde posisie as Jode wat die wet van God ontvang het. Hulle het 'n baie baie diep geestelike hoogmoed ontstaan onder die Jode omdat hulle die wet ontvang het en omdat hulle gereken het kyk die Here gee vir ons sy wet hy maak hierdie dinge vir ons bekend so sekerlik is ons gered die aanhoor die kennis van die wet die besit van die wet hulle het gedink dit is dinge wat maak dat jy outomaties gered is so Paulus praat doelbewus baie baie hard met die Jode hier om hulle van hulle hoogmoedigheid te oortuig hulle het die wet geken hulle het dit bestudeer hulle het ander geleer presies waar en hoe die wet onderhou moet word maar tog en hier kom die groot groot aanklag van die apostel Paulus tog het hulle self dit nie onderhou nie onderrig jy nie jouself nie vra Paulus jy sien die die jode het hulle self beskou as leermeesters van die wet so onderwysers mense wat onkundig is geleer het en hulle het dan neergekyk ook op die ander mense en gesê hierdie ander mense is onkundiges maar ek is 'n leermeester. En die Jode het hulle beskou as, as onderwysers en die ander mense is die oningelightes. En so gaan hy nou aan en mak hy maak hy maak hy 'n lys. Baie belangrik sê hy vir ons wat die wet is? Hy sê die die wet is inderdaad die beliggaaming van kennis en waarheid. In die wet vind ons kennis en waarheid. Dis dit is so. God maak dit bekend. Die wet is baie besonder. Maar wat het die Jode met hierdie beliggaaming van kennis en waarheid gemaak? Hulle het self opgeblaas geraak. En hulle het hulle, het hulle self gesien as hierdie gidse vir die armes, blindes, die leermeesters, hulle is die onderwysers. En nou draai Paulus die wet om eintlik as 'n speel teen die Jode. En hy sê maar kom ons kyk na hulle. En dan ly s hy hier 'n paar voorbeelde van diefstal en egbreuk en sê jy wat ander mense leer om nie te steel nie en hoe jy nie mag steel nie en waar jy nie mag steel nie. Kyk na jou eie dade. Is dit in jou lewe teenwoordig hierdie diefstal en hierdie egbreuk? Afgoderry? Is dit nie ook in jou lewe nie? Paulus spreek met ander woorde hulle ydelheid aan, die uiterlike vertoon, die skynheiligheid met afgebreek word. Hulle was baie slim hierdie Jode. Hulle was inderdaad baie baie slim. Hulle het baie geweet van die wet. Hulle kon baie goed onderrig gee in die wet. Maar hulle moet self ook doen wat die wet sê. Nou, hier's 'n baie baie groot gevaar waarvoor ons ook moet uitkyk. Daar mag geen plek in ons lewe wees vir geestelike hoogmoed en dubbelstandaarde nie. Kennis van die Here se woord en die vermoë om dit vir ander mense te leer kan jou nie red nie moenie staat maak op die die kennis en die onderrig van die wet en die woord nie. Die Here se wet en woord is die reël en die maatstaaf vir ons lewe en as Christene moet ons ons eie dade ook daaraan onderwerp en gehoorsaam wees. Wanneer God se volk God se wet oortree en verbreek, wat gebeur dan? En dis die tragiese gevolg wat vers 23 vir ons uitspel. Die gevolg is dat God oneer aangedoen word. Dit lei tot bespotting van God. Die Here het vir hom 'n volk afgesonder om vir ander nasies se seën te wees, om ander nasies na die Here te lei, maar Paulus sê die Jode se ongehoorsaamheid en hulle dubbelstandaarde en hulle geestelike hoogmoed het eintlik net skande oor die Here se naam gebring. Die feit dat hulle die wet oortree, hierdie einigste wet wat hulle so mooi vir ander mense leer, dit lei daartoe dat God se naam Wens hulle toedoen gelaster word. En Paulus haal hieraan uit Jesaja 52 52 vers 5 en hiermee toon hy aan dat net soos die Jode in die tyd van Jesaja in die tyd van die ballingskap die oorsaak was waarom die heidene God gelaster het, net so in die tyd van Paulus is die Jode die oorsaak waarom God se naam nou gelaster word. So 'n verskriklike ding vir die Jode om te hoor. Helaas God se volk, hulle is die rede waarom God se naam oneer aangedoen word. Paulus praat regtig baie hard hier met die geestelik hoogmoedige Jode. Kom ons pas dit toe op onsself. Wat gebeur wanneer die ongelowiges daar buite sien dat Christene een ding sê, maar self nie doen wat hulle sê nie? Wat gaan gebeur wanneer die mense daar buite sien as ons met dubbelstandaarde optree? Dit gaan lei tot die bespotting van Christenskap. Dit gaan lei tot die bespotting van God. Mense laster God en as gevolg van Christennes dubbelstandaarde en ons geestelike hoogmoed en ons skynheiligheid sal ons skande oor God se naam bring. En daarvoor moet ons uitkyk. Oppas vir geestelike hoogmoed waar ons met baie kennis dinge vir mense sê en vol bravade dinge vir mense se, leer, maar self doen ek nie wat die woord en die wet sê nie. Ons wil nie die rede wees waarom ander mense God laster nie. Jerebekeer ons van geestelike hoogmoed. Gehelp dat ons nie sal staatmaak op die wet of ons kennis van die wet om gered te word nie. Help ons om nie die oorsaak te wees dat ander mense u laster nie. Amen.